King Price, motorversekering wat maandeliks verminder. Het is een voorrecht om vandaag weer te gesels met Wynand van King Price. Baie welkom, Wynand. Dank je, Henry. Wynand, ons het onlangs gesels oor bezigheidsversekering, onder andere ook kyberaanvallen. En ons allemaal weet van die onlangse kyberaanval op Liberty. Ja, ek kan nie glo, jy weet, as mens kyk, dit neem, dis elke dag toenemend meer in ons land en ook wereldwijd. Daai kyberkrakers, jy weet, hulle bly inbreek maak op 'n ouse besigheid en ons sien net die risiko raak al hoe groter vir besighede. Nou, Liberty is 'n groot besigheid en kyk hoe ernstig was dit in hulle geval. Nie net was kliënte se besonderhede blootgestel nie, maar ook, jy weet, daar is 'n afpersingsfooi gevra deur hierdie kyberkrakers of hackers, soos die Engelsman hulle noem. En dit is 'n baie ernstige geval. Jy weet, dan jy deskundiges nodig en mense om jou te kom help sodat die besigheid net kan aangaan. Ja, jy noem nou so vinnig, dit is aan die toeneem, dit gebeur al hoe meer en onder andere ook risiko's en goed wat dit vir besighede in die gesig staar. Kom ons staan vir 'n oomblik daarby stil. Ja, weet jy, as jy nou gaan kyk, groot besighede het meeste van die tyd 'n span wat ten volle toegewy is om die hele tyd hierna te kyk, want kyk, dit verander ook die risiko. Jy kan een dag stelsels in plek sit om jou op 'n sekere manier te beskerm en die volgende dag is daardie kwaaddoeners alweer slimmer, kry 'n ander manier om in te kom en daarom moet 'n ou seker maak dat jou besigheid die regte versekering in plek het. As jy vandag jou rekenaarstelsel van jou tafels afvee, kan jou besigheid aangaan soos wat hy moet. Tjoh, dit is 'n baie belangrike punt wat jy maak. Maar natuurlik is jy hier vir 'n rede en ons weet King Price het 'n antwoord en het 'n manier wat 'n mens besighede en besigheidseienaars kan beskerm. Ja, kyk, ons het toe nou die produk ontwikkel wat ons weet kleiner besighede nodig het om seker te maak jy's verseker in tye van hierdie waar jy die kyberkrakers deurkom en hulle blok jou besigheid, jy kan nie voortgaan nie. Maar wat is dit wat jy eintlik in die oë staar? Ons het gesien daar is jou rekenaarstelsels, die data, die sagte ware. Dit kan enige oomblik platval, daar kan 'n virus wees wat dit alles tot stilstand bring. En dan het jy aan die ander kant weer die regsaanspreeklikheid vir nalatige gebruik van hierdie bates. En daar is die risiko baie groter. So kom ek verduidelik net vir jou, as dit gebeur dat hierdie kwaaddoeners inkom en hulle kry jou kliënte besonderhede, bankbesonderhede aan die hande, kan jy op die einde van die dag weer verantwoordelik gehou word, daar kom regsaksie teen jou, wat teen hoogste kostes verdedig moet word in die hof. Weet, het mens daardie kostes, het mens daardie tyd, of wil jy dit eerder in jou versekeraar se hande gee? So wat ons produk net so vlugtig, wat ons produk insluit daar vir jou, is die skadebepaling, die assessors wat nodig is om te kom kyk wat is die skade aan jou rekenaarstelsel, die regsmense en forensiese deskundiges wat jy nodig het. Ons stuur daardie persone wat kom in hierdie situasie om te kom help by jou besigheid. En jy kan net voortgaan en fokus om die besigheid in die gang te hou. Die belangrikste vir my van die dekking wat King Price gee, is daardie verlies aan inkomste in hierdie tyd wat jou besigheid dalk nou stil staan. Dit is vir my die belangrikste. Jy moet dit in plek hê en ons gee daardie dekking tot op R2 miljoen vir 'n paar honderd rand premie vir onder R700. Hoekom is daar besighede wat dit nie het nie? Jy moet seker maak dat jy het daardie dekking. So iemand wat nou sit en kyk en wonder, hoe kry ek die produk, hoe gaan 'n mens te werk, dalk net vinnig in 'n neete dop? Wel, dis baie maklik, jy kan jou makelaar kontak en sê jy soek spesifiek King Price kyberversekering. Of jy kan ook SMS stuur, die SMS net jou naam na die nommer op die skerm en ons gaan jou kontak vir 'n verpligtingvrye kwotasie en dan weet jy jy het die dekking en jy het die gemoedsrus. So maklik soos dit. Baie dankie, Wynand, ons gesels weer. Groot plesier. So daar het jy dit, jy hoef nie 'n slagoffer te wees van kyberaanvalle nie. SMS nou jou naam na 4334 vir 'n verpligtingsvrye kwotasie. King Price, motorversekering wat maandeliks verminder.